Vrienden, goeiemorgen. Dit is dinsdag die 31ste maart 2020. Dit is die 5de dag van ons nationale lockdown. Gisteraand toe president Ramaphosa gepraat het met die mensen van Suid-Afrika, het ons als gezin na die tijd so bykie gesels daaroor en eindelijk vir mekaar gesê, ja, dit is optrede en gedrag in krisistye wat op die einde die verskil maak in die evangelie, wat die verskil maak in die koninkryk van God. En daarom het ek gedink om vanoggend weer een van die tekste wat Bible Study Tools sê is van die meest geleese tekste in die Bijbel, om dit so bykie met julle deur te praat. As ons die Bybels oopmaak by Romeine 8, dan skryf Paulus daar van vers 18 af van die gelowiges in Rome. En hy skryf, na aanleiding van die lyn wat hy volg, dit wat hy nou vroeger in die brief al gesê het, praat hy daar van vers 18 dan, dat hy eindelijk iets sê oor die heerlikheid wat kom, en hy begin die gedeelte, die perikoop, met, ek is daarvoor oortuig, dat die leiding wat ons nou moet verduur, nie opweeg teen die heerlikheid wat God vir ons in die toekomst sal laat aanbreek nie. Nou, dis nie die fokus tekst nie. Maar net so die bykie die achtergrond, die gelowiges in Rome kry swaar, dit gaan met hulle moeilik, hulle beleef regtig moeilike tye, en dan skryf Paulus daar oor en hy sê, maar selfs in hierdie moeilike tye, het die Heere Jesus vir ons een nieuwe moontlikheid kom oopbreek, een nieuwe werklikheid kom moontlik maak, een nieuwe lewe kom moontlik maak. En dan gaan hy aan en hy sê, as jy in die gees van God, deur die kracht van die Heilige Gees leef, dan kyk ek en jy anders na ons omstandighede, kyk ons anders na die moeilikheid wat ons dan ook inderdaad beleef. En ek dink jy soms my saamstem, dat ons nie net in Suid-Afrika nie, maar ook dwars oor die wêreld heen, dat ons toch iets beleef van een moeilike tyd waardeur ons gaan. En dan vraag mense baie keer maar, wat is die rede daarvoor, hoe moet ons aan die kant uitkom, wat is die doel daarmee? En dan sê Paulus, hy weet ook nie noodwendig altyd wat die rede daarvoor is nie, maar vers 28, die fokustekst wat ek vanoggend met jou wil deel, sê ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat om lief het, die wat volgens sy besluit geroep is. Nou vriende, dit gaan vir my daar oor, dat ek dink nie Paulus wil vir ons kom sê, ach, byt maar net vast, daar is een doel daarmee, en ja, ons sal eendag op een manier dit sien nie, natuurlijk, dit is deel daarvan. Maar dat Paulus in hierdie omstandighede vir ons wil kom sê, as gelowiges, as mense wat die kracht van die Heilige Gees in hulle lewens het, nommer 1, en wat vanuit die opstandingskracht van Jesus Christus dan nou leef, dat hulle regtig ook iewerster met een ander perspektief na die lewe kyk, dat hulle na swaar kry en moeilike omstandighede kyk, en inderdaad sê, Here, ons sal dit ook hanteer, want ons weet dat U by ons is, dat ons nie noodwendig weet waar ons gaan uitkom nie, dat ons nie noodwendig seker is van hoe die pad gaan loop nie, maar U is hier, U is by ons, en U het met ons ook een plan in hierdie lewe. En daarom, vriende, wil ek vanmorgen vir jou regtig ook weer sê, mag jy ook vandag beleef, dat die Here in hierdie moeilike tyd van jou lewe, van ons landse lewe, van die wêreld, vir ons op 'n manier herinner daaraan om te sê, daar is iets meer, daar is iets belangriker, daar is iets groter, en ons kan weet, God is in beheer daarvan. As ons dalk so oor 'n jaar of 3-4 terugkyk na hierdie tyd, dan wonder ek hoeveel verhale sal ons nie juist kan vertel van hoe mense, gesinne, families weer nader mekaar beweeg het. Sal ons verhale kan vertel van 'n tyd in Suid-Afrika se lewe dalk waar ons gesê het, joh, dinge het verkeerd geloop en dinge was sleg gewees en ja, in hierdie tyd het ons as landse mense nader mekaar beweeg. Dalk kyk ons terug oor 'n klompie jare na hierdie tyd en sê, weet jy, daar die tyd waar het in die kerk moeilik gegaan het en mense met mekaar oor hoops was oor 'n klomp goed, het COVID-19 gesorg dat mense weer by mekaar uitkom en dieselfde taal praat. Ek weet nie, maar ek vertrou die Here ook vir die pad wat voor lê. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat ek weet dat my lewe in die hande is en dat ek so elkeen wat aan U vashou met hulle hele wese ook in die hande kan plaas. Here, dat ons kan sê, ons weet nie waar ons gaan uitkom nie, ons weet nie noodwendig wat die pad vorentoe is nie, maar ons vertrou U en ons weet dat U vir ons reeds 'n nuwe toekoms oopgebreek het. Daarom sit ons ook vandag in U hande.
en wil vir u vra dat u Here deur u Gees by ons sal wees. En ons bid dit natuurlik in die naam van Jesus Christus, die een wat die krag is vir elke dag se lewe. Amen. Vriende, ek hoop jy het 'n lekker dag verder. Ek hoop dat jy dit geniet om vandag kind van God te mag wees. Tot ziens.